dierbare vader goed. Dank je dat ons volgende het gezin hiervoor je kan komen buigen. Jan. Ja? Daar is een kind in die sitkamer wat je hulp nodig heeft. Jan, maak je hart voor hem oop. Is alles myne. Jy gaan dit nie kry nie, so fok op. Bidding van die ander seun. Ons Pieter. Jo, moffie, ga mors. Kom op, los man! Hy is nie my broer nie. Sal nooit my broer wees nie. Ek kan nie nog iets waar. Soos jy nie. Die rechte waar dat nooit hier kan. Jy sal het nie fok maak, jy broer. Amen.